Goeiemôre. So op 'n maandagmôre wil ek so 'n bietjie praat oor beloftes wat ons maak. Nou ek weet nie van jou nie, maar my ervaring is meestal en is nie altyd so nie. Dit as iemand by jou kom en sê ek beloof regtig en dit keer op keer moet sê en oormatig baie keer sê vertrou my, ek's 'n Christen, ek beloof ek sal dit doen of ek beloof ek sal dat doen. Dat het my om die een of ander rede verdag maak. Miskien is het maak het my verdag, omdat ek al soveel keer met mense te doen gehad het, wat vreeslik baie hard beloof, en dan wonder ek partykeer keer, hoekom moet jy so baie beloof, kan ek jou nie maar net op jou woord vat nie. Jakobus skryf iets daaroor, en daar staan in Jakobus 5 vers 12, My broers, dit is baie belangrik dat julle nie 'n eed moet aflê nie, nie by die hemel nie, nie by die ander nie en ook nie enige ander eed nie. As julle ja sê, moet dit ja wees. En as julle nee sê, moet dit nee wees. Dan sal julle nie veroordeel word nie. So in die tyd van die vroeë kerk, veral onder die Jode, was daar twee goede oor 'n eed wat ek dink belangrik is hier. Die een is dat daar twee maniere was om 'n eed af te lê, streng gesproke. En die een was om te sê, ek beloof ek sal daar wees, of ek beloof ek sal jou geld terugkeer, maar die ander was om die Here daarby te betrek. Met ander woorde sê, te sê, in die naam van die Here, ek beloof ek sal dit vir jou gee. En die een wat jy nie die Here se naam bysit nie, was eintlik maar so half, was 'n kans, mag my bes doen, maar as jy die Here hierby betrek het, dan het mense geglo, hierdie is 'n opregte belofte. En die gedagte dan uiteindelik was, dat die Here se naam gebruik is, om hierdie persoon waardigheid te gee. En dat het dan dikwels ook so gebeur het, dat mense die Here se naam gebruik het in hierdie belofte, maar dit nie kon nakom nie, en dat het uiteindelik op God sleg reflekteer, want jy het dit dan in sy teenwoordigheid in sy naam gedoen. Die tweede ding is dat daar 'n toename in eed aflee was. Met ander woorde, daar was baie mense wat het gedoen het, dit was 'n algemene ding, en dit het eintlik half mode geword om allerhande eete af te lê en die Here se te betrek. Soveel so dat dit eintlik maar krag verloor het. Dat elke tweede Jan raap in sy maat in die naam van die Here beloof het of beloof het om dit te doen en dat te doen en dat dit eintlik maar 'n klug was en dit nie meer ernstig opgeneem is nie. Jakobus sê, hoekom is dit nodig om rond te loop en vir almal beloftes te maak en te sê beloof of ek beloof in die naam van die Here, jy kan my vertrou. Die punt is dat die Here in elk geval heeltyd by jou is. So jy hoef nie te betrek as jy 'n gelowige is by jou beloftes nie. Hy sla daar en jy as gelowige is in elk geval veronderstel om opreg en eerbaar en eerlik op te tree. So Jakobus sê vir Christene, vir die vroeë kerk, is dit nie nodig om allerhande beloftes te maak en elke keer as jy met iemand 'n transaksie doen en in die naam van die Here te beloof jy gaan dit doen nie. Want dit op sigself wys dat jy dalk nie betroubaar is nie. Sy punt is, leef so met integriteit, dat jy ja sê en mense weet dis ja, en nee sê mense weet dis nee, sonder dat jy allerhande mooi formules moet gebruik om mense te oortuig. Dit gaan dus oor 'n lewenstyl van opregtheid en eerlikheid, tot so mate, dat jy nie hoef beloftes te maak nie. Dat mense weet, as Piet of Sunny sê, ja, dan sal sy dit doen, of hy sal dit doen. En daarom is dit 'n oproep vir ons as gelowiges, om eerlik en eerbaar op te tree. En as ons dit doen, dan hoef ons nie allerhande mooi formules uit te werk en beloftetjies by te sit, en te sweer en te beloof en die Here se naam by te sit, wanneer ons aan mense beloftes maak nie. Dit is ook 'n oproep om versigtig te wees om beloftes te maak. Baie keer maak ons 'n belofte, terwyl ons dalk redelik seker is, ons gaan dit nie kan nakom nie. Ons moet ook wees dus versigtig wees om beloftes te maak wat ons nie kan nakom nie, want dit word uiteindelik sleg, dit reflekteer sleg op ons, en as gelowiges kyk mense na ons, en dit reflekteer ook sleg op die manier wat ons met integriteit in diens van die Here optree. So, hoeveel beloftes het jy die afgelope week gemaak? Kan jy hulle nakom? Moet jy vir mense allerhande mooi goedjies sê om hulle jou te laat glo? Jakobus vra vir ons as gelowiges so op te tree dat dit nie eers nodig is. Mense sal weet, as hierdie persoon dit sê, dan kan ek hom vertrou, dan kan ek haar vertrou. Kom
Kom ons bid saam. Heer ons Vader, help ons om opreg en eerlijk te wees, al is het soms moeilijk, en help ons om nie onnodige beloftes te maken wat ons weet ons nie kan nakom nie. Ons bid het in U naam alleen. Amen. Baie dankie, geniet hierdie lieflike maandag, ochend en middag.